Okay, julle soft skin. Ek gaan nie baie lank oor die ding praat nie, maar hy het 'n paar goeie goed in. Die eerste ding wat hy vir jou gee is, hy gee nie vir jou die kosprys van die grondgeboue nie. Hy sê vir jou, daar is oorspronklik 500 000 gewone aandele uitgereik teen R5 'n aandeel. Met ander woorde, die kosprys van daardie grondgeboue en in jou boeke is dan 2.5 miljoen rand. Dan, as ons nou aangaan met die grondgeboue, kom ons los eers daai tweede paragraaf so 'n bietjie uit. Dan sê hy hierso vir my, ek sou besig hier met 'n nuwe recording ding, so goed werk nie lekker nie. Hy sê hy het besluit om grond en gebou op die herwaardasie model te hanteer vanaf die huidige jaar. Hulle het van geswede waardeerders gebruik gemaak en die eiendom was 5.6 miljoen rand werd soos op die einde van die jaar. Die vraag wil van jou die IAS 16 nota hê. So ek gaan dan begin ordentlike opskrif, aantekening tot die finansiële state. Al die aantekeninge is altyd vir die jaar geëindig 30 September 2020. Die naam van die aantekening, eiendom, aanleg en toerusting. Dan ondergrond en geboue. My openingssaldo daarso was oorspronklik 2.5 miljoen gewees. Daar's geen waardevermindering of depresiasie op dit nie. En dan die eindsaldo moet 5.6 miljoen rand wees want ons het die herwaardasie model aangeneem. So gedurende my bewegings vir die jaar onder hom gaan ek sê herwaardasie surplus 3.1 miljoen rand en dit gee dan vir my die 5.6 miljoen rand aan die einde van die jaar. OK, so dit gee vir my grond en geboue. As ek nou weer opgaan hierso bo, wat is die volgende goed wat hy hierso sê? Hy sê ek het mediese toerusting en masjinerie. Hy het 'n draawaarde van 5.6 miljoen gehad op 30 September 2019, so in die begin van die jaar. En dan sê hulle vir my hierso in geel tot en met 30 September 2019 was 30% van die kosprys van mediese toerusting en masjinerie alreeds afgeskryf as depresiasie. So met ander woorde, daai 5.6 miljoen rand wat hulle vir jou gee, is dan gelykstaande aan 70% van die oorspronklike koste, so hierso mediese toerusting en masjinerie, gee vir jou die 5.6 miljoen rand, so ek die 5.6 miljoen rand deel deur 70% gee dit vir my openingssaldo daarvan 8 miljoen. So 8 miljoen minus 5.6 miljoen rand of 8 miljoen maal 30% met ander woorde, is 2.4 miljoen rand. So daar's die openingssaldo van my mediese toerusting ook gegee. OK, dan gee hy ook vir my 'n motorvoertuie het 'n draawaarde van 494.900 gehad. So ek kan nou maar hom so lank gaan insit hierso in my nota voertuie daar 494.900, maar ek het nog nie die opbreuk van die kosprys en die opgehoopte waardevermindering van die 494.900 nie. Dan het ons hier die eerste gedeelte gedoen van die eiendom, die rekeningkundige beleid van die maatskappy soos vervat in die finansiële state op 30 September 2019, sê dat mediese toerusting op die verminderde saldo metode afgeskryf word teen 20% per jaar. Voertuig word afgeskryf deur die produksie eenheidsmetode. Dan gee vir my die oude water geen depresiasie nie. Nou, kom ons doen gou-gou die voertuie eers. Voertuie afgeskryf op die produksie eenheidsmetode. Daar word verwag dat voertuie gery sal word totdat die odometerlesing op 200 000 km te staan kom. So dis die totale kapasiteit. Verwagte reswaarde is 10% van die oorspronklike kosprys en geen daai het ons klaar gedoen. As ons teruggaan hierso, dan sê hulle vir my wat was die draawaarde gewees van voertuie soos in die begin van die jaar 494.900. Nou, dan sê hy as ek die draawaarde het 494.900 en hy sê dan vir my voertuie word op die verwagte kapasiteit produksie eenheid van 'n verwagte kapasiteit van 200 000 afgeskryf. En hy sê vir my dat hierso die voertuie daar sou vind dat die totale kapasiteit en reswaarde se voertuie onakkuraat was en dat die syfers vanaf 1 Oktober die begin van die huidige jaar aangepas moet word. Volgens die nuwe raamwerk. Die direksie het besluit om die herallokasie metode te gebruik. Nou tot en met die einde van hierdie jaar 30 September 2020 is 150 000 km gereis waarvan 40 000 in die huidige jaar was. Soos tot aan die begin van die huidige jaar het hy met ander woorde 110 000 km afgelê.
Alle voertuie is op dieselfde datum aangekoop. Met ander woorde, die waardevermindering sou gelykmatig vir hulle almal plaasgevind het. Nou, as ek hierdie inligting het, ek het die reswaarde, ek het die totale kapasiteit, ek het die aantal kilometers wat gery is, dan kan ek die kosprys van die voertuie gaan uitwerk. En dan ooglopend as ek die draawaarde het, dan kan ek die verskil tussen die kosprys en die draawaarde dan my opgehoopte waardevermindering hê. So daai opgehoopte waardevermindering en draawaarde kan ek dan in my IAS 16 nota gaan sit. Dan sê okay, ek het nou besluit om 'n verandering in raming te maak in hierdie jaar. Hy sê nie regtig vir my wat sê nou die metode wat ek gaan gebruik nie, maar hy sê vir my hierdie verandering in raming het 'n negatiewe impak op die huidige jaar se winste van 47.600 gehad. As ek nou hierdie inligting hierbo gebruik om die kosprys te kan bereken, dan kan ek, en ek weet hy het 40.000 kilometers in die huidige jaar afgelê, dan kan ek die waardevermindering gaan bereken soos op die ou manier. Nou, as die verskil 'n negatiewe impak van 47.600 gehad het, dan kan ek mos by die waardevermindering uitgawe uitkom volgens die nuwe manier, al het ek nie die beleid nie. Ek gaan nie regtig die toekomstige winste vat nie, want ek het dit nie nodig vir my IAS 16 nota nie. Dit sê vir my daar's geen voertuie aangekoop of verkoop gedurende die huidige jaar nie. So as ons nou hier gaan kyk na my voertuie, dan sê ek in my voertuie gaan ek en die kosprys van my voertuie gaan ek bereken deur te sê die draawaarde soos in die begin van die jaar, die 494.900, is gelykstaande aan die kosprys minus die opgehoopte waardevermindering. Die opgehoopte waardevermindering word uitgewerk deur die depresieerbare waarde te vat. Nou die reswaarde is 10% van die kosprys, so die depresieerbare waarde is dan 90% van die kosprys. Ek deel dit deur die totale kapasiteit van 200.000 en tot aan die begin van die jaar is 110.000 kilometers afgelê, so maal 110.000 kilometers. Nou deur graad 1 wiskunde te doen, sê ek dan die kosprys van die voertuie was 980.000. As ek nou hierdie oud nuwe ding storieetjies doen, dan sê ek goed, kosprys was 980.000. Hy het my die draawaarde gegee soos in die begin van die jaar 494.900. So die opgehoopte waardevermindering is dan die verskil tussen die 980 en die 494.900. Dan gaan hy en dan sê hy vir my, okay, as ek so aangegaan het in die huidige jaar om die waardevermindering op die ou manier af te skryf, dan sou gesê het 980.000 maal 90%, dis die depresieerbare bedrag, gedeel deur die totale kapasiteit van 200.000 maal die aantal kilometers in die huidige jaar was 40.000 en dit gee dan vir my my waardevermindering uitgawe op die ou manier bereken van 176.400. Die impak van die raming was 'n negatiewe impak van 47.600. So met ander woorde, die waardevermindering op die nuwe manier bereken op die herallokasie metode wat eers begin aan die begin van hierdie jaar en vorentoe kyk, is dan die 176 plus die 47 wat dan vir my totaal 224.000 gee. So dames en here, as ek nou teruggaan na my IAS 16 nota toe, niks is aangekoop of verkoop nie, so voertuie, daar het ek my 980 nou, ek het die 494.900 gehad, so die verskil tussen die twee, opgehoopte waardevermindering in die begin van die jaar. My huidige jaar se waardevermindering is dan 224.000, daai 224.000 wat ons daar bereken het. So aan die einde van die jaar bly my kosprys 980.000, my opgehoopte waardevermindering word dan die 485.100 plus die 224.000 wat dan vir my die 709.100 gee. En daar's my voertuie vir die jaar ook klaar. Dan gaan ons na die mediese toerusting en masjinerie toe. Nou as ons terug gaan hierso, onthou hierso, hulle gebruik 20% per jaar op die afnemende saldo of die verminderde saldo metode en die draawaarde aan die begin van die jaar was 5.6 miljoen rand. Hy sê op 1 April die gesigbehandeling lasermasjiene ingeruil vir 'n nuwe meer tegnologies gevorderde masjien. Die masjien is oorspronklik op 1 Mei 2018 aangekoop vir 1.2 miljoen en met die inruiltransaksie is 'n wins van R8000 daarop gerealiseer.
Okay, kom ons parkeer hom net daar voor ons kom by die een wat ons ingeruil het. So kom ons verkoop eers die een wat ons ingeruil het. Nou, hulle gee nie vir my die draawaarde nie, maar hulle gee vir my die aankoopsdatum. Ek het die waardevermindering beleid. Met ander woorde, ek kan gaan en ek kan gaan bepaal wat was die draawaarde van die bate soos in die begin van die jaar. Nou die kosprys was dan 1.2 miljoen rand. Die eerste finansiële jaar einde was 30 September 2018. Dit beteken van die aankoopsdatum tot en met die einde van die eerste finansiële jaar het ek hom vir 5 maande gebruik. So die waardevermindering in die 2018 jaar was 1.2 miljoen maal 20% vir 5 maande. In die 2019 finansiële jaar het ek hom die volle jaar gebruik en waardevermindering moet nou op die draawaarde soos in die begin van die jaar uitgewerk word. So dis die 1.2 miljoen minus die 100.000 wat 1.1 miljoen is, maal 20%, 220.000. So aan die begin van die huidige jaar was die draawaarde 880.000, waardevermindering tot en met die datum van verkoop wat die 1 April was, teen 20%, ons het hom vir 6 maande hierdie jaar gebruik, was dan 88.000. Nou daai 88.000 is deel van my waardevermindering uitgawe vir die jaar. So aan die einde van die jaar was die of die datum van verkoop was die draawaarde 792.000. Ek het ontvang 800.000 of hulle sê vir my ek het 'n wins gemaak van 8.000, so dit beteken ek moes R800.000 ontvang het. Dit is ons nou teruggaan, dan sê hy vir my SSL het elektroniese oordrag van fondse gemaak van 750.000. So ons nou bepaal, ons het 800.000 gekry vir die ouwe, ons het nog R750.000 oorbetaal vir die nuwe masjien. Hierdie bedrag het egter aflewering en installasiekoste van R10.000 ingesluit. Nou wat is fyn, want dit moet ons kapitaliseer, maar dit het ook opleidingskostes van R10.000 ingesluit vir die personeel om die nuwe masjien te kan gebruik. So daai R10.000 kan ek nie insluit nie. So die kosprys van die nuwe masjien is dan die R800.000 wat ons gekry het vir die ou masjien plus R750.000 wat ons inbetaal het vir die nuwe masjien minus die R10.000 vir die opleidingskoste wat by die R750.000 ingesluit is wat ons nie mag kapitaliseer nie. Die masjien is op 20 April geïnstalleer en was gereed om in gebruik geneem te word op 1 Mei 2020. So dames en here, dit beteken dan, ek gaan waardevermindering voorsien vanaf 1 Mei 2020, al het hulle hom eers van 1 Junie 2020 af gebruik. So kom ons gaan bepaal gaga, wat is die waardevermindering dan op die nuwe masjien? Die kosprys van die nuwe masjien sê ons is die 800.000 wat ons gekry het vir die ou masjien, daai ouetjie daar, plus dan die bedrag wat ons inbetaal het vir die nuwe masjien, 750.000, minus die opleidingskostes wat by die 750.000 ingesluit was, so die kosprys 1540. Ek het hom hierdie jaar gebruik vir 5 maande vanaf die datum wat ek gereed was om hom te kan gebruik. Dit is 5 maande teen 20%. Jy vir my waardevermindering van 128333. So die draawaarde hiervan aan die einde van die jaar is dan 1411667. Nou moet ek nie vergeet nie. Ek het nog masjinerie en toerusting gehad aan die begin van die jaar en ek moet op hulle ook waardevermindering gaan bereken. So my draawaarde aan die begin van die jaar was 5.6 miljoen wat hulle vir my gegee het. Die draawaarde van die masjien wat ek verkoop het aan die begin van die jaar was 880.000, so ek moet dit gaan uithaal. En dit gee dan die draawaarde van die masjinerie wat dan oorgebly het, nog steeds aan die einde van die jaar wat ek al reeds besit het aan die begin van die jaar. Ek het hulle vir die volle jaar gebruik, so maal 20% op daai draawaarde, gee my waardevermindering van 944.000. Ek kon dit ook op 'n lang pad bereken het, ek kon gesê die kosprys van my masjinerie in die begin van die jaar was 8 miljoen gewees. Ingesluit in daai 8 miljoen was dan kosprys van items wat ek verkoop het, wat 1.2 miljoen was. So die kosprys van die masjinerie wat ek nog steeds aan die einde van die jaar voorhande het, is 6.8 miljoen rand. Die opgehoopte waardevermindering aan die begin van die jaar was 2.4 miljoen. Ok, om hier uit te kom, het hulle vir jou gesê, die draawaarde van masjinerie was 5.6 miljoen, wat dan verteenwoordig
Sê vir 30% is al reeds afgeskryf, nee? So as ek hom deel deur 70% het ek by die 8 miljoen uitgekom. En dan die 2.4 is die 30% van die 8 miljoen. So ek sê begin van die jaar het ek 2.4 miljoen rand se opgehoopte waardevermindering gehad, maar van daai 2.4 miljoen rand was 320.000 daai tweeetjies tot in begin van die jaar dan wel verkoop. Is nie meer my boeke nie, so ek gaan trek dit af van die 2.4 miljoen rand, dan dan vir my die 208.000 gee. So die draawaarde van my ou toerusting was dan gelykstaande aan 4720 en dit maal 20% bring jou weer by die 944.000 uit. So die totale waardevermindering, dames en here, wat ek op my IAS 16 nota gaan sit, gaan dan wees die huidige jaar se waardevermindering op die een wat ek verkoop het, 88.000. Die waardevermindering op die nuwe masjien wat ek aangekoop het, 128333 en die waardevermindering op die ou toerusting van 944000 wat dan vir my 1160333 gee. Nuwe toerusting aangekoop gedurende die jaar, die kosprys daarsoos hy 1540 en ek gaan sit hom op my IAS 16 nota 1540 en dan die toerusting teen draalwaarde wat ek verkoop het gedurende die jaar, daar is daai syfer 792000 was die draalwaarde op die datum van verkoop, so hy gaan dan ook hierso in 792000. As ek wil uitwerk wat is dan my draawaarde, ag my kosprys van my toerusting nog steeds voorhande in die einde van die huidige jaar, dan dames en here is dit daai 6.8 miljoen wat ek nog het, plus dan daai 1540000 en dit gee dan vir my die 8340. Die opgehoopte waardevermindering wat ek nog oor het, wel, dit gaan wees daai 2080 wat ek daar uitgewerk het, want daar sê een wat ek verkoop het moes uithaal, plus my huidige jaar se waardevermindering van 944.000 plus my waardevermindering op die nuwe een wat ek aangekoop het van 128333. So dit gee dan vir my daar 'n totaal van 3152333 wat vir my in totaal draawaarde gee aan die einde van die jaar van 5187667. Wat ek nie hier het nie is jy moet hierso sê waar is grond en geboue geleë? Grond en geboue is geleë waar ook al. En dan is jy klaar.